Kom kuier saam met ons op die plaas en leer van die plaasdiere. Merino skape word gebruik vir hulle vleis en wol, en die wol word gebruik om klere te maak. Dorperskape word gebruik vir vleis en hulle groei vinnig en is baie sterk. Nguni beeste is baie sterk en kan in moeilike toestande lewe. Hulle word gebruik vir vleis en hulle velle kan ook gebruik word. Brahman beeste kan warm weer baie goed hanteer. Hulle word gebruik vir hulle vleis. Die Holstein bees gee vir ons melk en hulle gee elke dag baie melk. Simmentaler beeste word op die plaas gehou vir vleis en hulle groei vinnig en hulle is sterk. Die groot wit vark word op die plaas gehou vir vleis en groei baie goed. Hampshire varke word op die plaas gehou vir vleis en hulle groei sterk en vinnig. Boerbokke word op die plaas gehou vir vleis en hulle is sterk en kan goed in warm, droë gebiede leef. Saanenbokke word op die plaas gehou vir melk wat gebruik word om bokmelkkaas te maak. Die donkies help om soms goed te dra en donkiekarre te trek. Hulle beskerm ander diere teen roofdiere. Arabiere perde word gebruik om te ry, vir perdeskou kompetisies en uithouritte. Hulle is baie mooi en kan ver hardloop. Dit is 'n Shire perd. Hulle is baie groot en sterk en help om swaar goed te sleep. Hoenders word op die plaas gehou vir hulle eiers en vleis. Eende word op plase gehou vir eiers en vleis en hulle help om insekte te eet, veral slakke. Ganse word op die plaas gehou vir eiers en vleis en hulle help om die plaas te bewaak. Swane word op die plaas gehou vir hulle mooi voorkoms en hulle help om die damme en water skoon te hou. Kalkoene word op die plaas gehou vir vleis en die mannetjies pronk met hulle groot vere. Poue word op die plaas gehou vir hulle mooi vere. Die mannetjies pronk deur om hulle stertvere op te lig en vir die wyfies te wys. Volstruise word gebruik vir hulle vere, vleis en eiers. Die mannetjies is swart en sit in die nag op die eiers. Die wyfie is grys en sit in die dag op die eiers. Hierdie is herdershonde en hulle help om skape en beeste bymekaar te hou en in die regte rigting te lei. Hierdie honde beskerm skape en ander diere teen roofdiere soos jakkalse en wilde honde. Dankie dat julle saam kom kyk het na al die plaasdiere. Totsiens!